Ok, ons staan hier Junie maand in die winter. Nou net toe ek nog kyk op die vanoggend se temperatuur, toe wys hy 4, toe gaan hy hom daarna na 7 toe. Ek dink ons is dan nou al by 9. Nee, ek wil weer terugdraai, weet jy wat? Ek wil dit nie doen nie. Ek wil dit nie doen nie. Maar my pa en ma wil ek moet dit doen. Ander wil ek moet dit doen. Maar ek wil nie. Die Here sê gaan verkondig die evangelie. Ja, kom. Nee, ek wil nie. Dis te moeilik, dis te moeilik. So gaan ons mis in die gees aan. So gaan ons te kere. So gaan ons te kere kontroleer. Ek gaan my polse sny. Ek gaan my polse sny. Nee, nee, nee. Ek moet eers weer 2 depressiepille drink. Ek sal dit nie kan maak nie. Luister hier. Het jy Jesus aan jou of wat? Kom maar sterk. My knie. My knie kan dit nie hou nie. Ek is 53 jaar oud. 3 van my sproete het nou afgeval. Ek kan nie dit so doen nie. Luister hier. As jy 'n ou mouner, daar staan in Deuteronomium 1. Ek praat eintlik vir selfmoeder hoor. Daar staan in Deuteronomium 1. Van Kades iets. Moes hulle geloop het tot by die berg hoor het. Mense in 11 dae. Toe loop hulle 40 jaar oor klaar. Ek kan al ingewees het. Okay. Bly net stil. Bly net stil. Jy weet dit is wat ek sê. Ek het nie nodig 'n klomp mense om my kop nie. Ek het nie nodig dat my ouers van 'n school of fire toe stuur nie. Ek het nie nodig om te hou tikkie. Ek is alright. Ek het nou net gister 6 biertjies gedrink. Waarom is julle so erg oor my? Ons kan tantrums gooi. Ooh, kom ons nou. Ai nee, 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 nee. My rug. Dit voel soos erger langpyn op plaf. Stop. My arm. Daai arm is nat. Stop. Bly net stil. Stop. Oh, jou mond. Ek gaan hom iets sê. Hou jou mond. Hou jou mond. Stop. Hoor wat gaan aan. School of fire stop net. Ek kan dit nie meer hou nie. Almal sê ek moet evangelie verkondig. Almal sê ek het nie depressie nie. Hey, kom by Jesus uit. Oek, kan die Here my nie net laat flou raak nie. Dink uit kom. Hey, Here asseblief nie. Nou. Dis koud. Bly net stil man. Stop. Ek gou maar Jesus. Stop. Ek dink ek moet nou 'n keuse maak oor hierdie tema. As ek hierdie ou wat opgegee het, dat kykers daar by die huis kan voel hoe hulle opgegee. Ek glo nie die kou moet aan moet daar. Of moet ek aangaan? Gaan aan. Jy staan buite op die kamp. Jy sien dis soos die kerkgangers. Skree, gaan aan, gaan aan. Gaan verkondig jy die evangelie, maar ek wil net mooi sit. Dit moet tog nie reën nie, dan gaan ek nie kerk toe nie. Die wolke moenie koud lyk, ek gaan ek nie kerk toe nie. O, ek het verskonings op verskonings. Ek vergat sit ek. Op hierdie kerkbank sit ek al 35 jaar. Luister eens, ek is 'n standing comedian. Of ek preek ek nou of praat ek myself moet in. Ek moet nou self met my praat. Oké, okay, kom ek doen iets anders. Ek gaan nou praat en dan gaan ek maak of ek my liggaam vergeet. En dan gaan ek net ingaan. Oké. Okay, so ek gaan nou met julle praat. Ha? Gee op. Nee. Wat sou opgee? Gee op. Ek praat asof jy's oud man. Ek staan op jou dinge sê as oud. Jy's oud, gee op. Openbaring 20 vers 15. Daai kameraman wat sê ek is oud. Openbaring 20 vers 15 sê as dit bevind is, dan gaan ek my liggaam nou vergeet. As dit bevind is dat jou liggaam dat jy nie afgeskryf was in die boek van die lewe nie. As jy nie boek van vuur, ai, kan ek net van die kool voel nie. Van die kool van vuur gegooi. Maar ek wil luister, kom ek praat nou klaar. Dat ek nou hierdie ding agter die rug kry. Het jy al die Here aangeneem? Kom met ek in 'n koue rivier gaan om vir jou te vra. Sal jy asseblief nou die Here aanneem? Want ek moet op 'n aandag trek hier. Eindelik is dit somer. Eindelik is dit Desember. Dit is lekker warm. Maar hoe lekker lig ek nou? OK, kom as jy. OK, bly net stil. Stop. Mamma,
Ma, se kind. Ek hoef nie verder te gaan nie, dankie, bye. Jesus, like jou, sorry, daar spoeg ek. Of, trap ek. Bye, bye, bye.